Goed. So, ons kyk nou vandag na vraag 5. Jy kan minimize. Die 5 Art World Database is die een wat ons gaan oopmaak. Okay. Druk altyd Enable Editing, nee? Okay. So, ons begin by die tabelvraag. Maak die Table Paintings tabel in ontwerp aansig Design View oop. Het is baie belangrik dat jy die instruksies lees van hoe jy 'n object moet oopmaak, want partykeer sal jy sien, ek dink nie daar is in hierdie vraestel so geval gewees nie, maar partykeer is daar 'n geval dat 'n object actually nie kan oopmaak in die ander view nie. So as hulle spesifiek sê, maak dit oop in Design View, luister dan vir hulle en maak dit oop in Design View. So ek kan actually dit dadelik gaan oopmaak, right click en in Design View dadelik werk. Vraag 5.1.1. Verander die formaat van die painting veld sodat die teks in hoofletters verskyn of vertoon. Om dit te doen, al wat ek hoef te doen, ek staan by painting, ek stel format en ek maak 'n groter as. Okay. Niks by input mask word aanvaar nie, dit moet by format wees. Format stel jy net 'n groter as in, om dit alles groot letters te kry, of hoofletters te kry. Vraag 5.1.2. Verander die veldeienskappe van die year painted veld, sodat die veld 'n jaar vanaf 1994 tot 1970 sal aanvaar en ons moet geskikte valideringsteks invoeg. Okay, so dis 1494 tot 1970. So daai 2 jare is ingesluit, nê? Okay. So kom ons gaan kyk gou-gou. Dis die year painted. Nou gewoonlik as hulle vir my datums gee, dan moet ek net eers gaan kyk na my data dat ek kyk of dit in datumformaat is. So in hierdie geval, omdat dit net die jaar is dit nie nodig vir my om te sê 0101 van 1994 nie, of van 1494 nie, nê. As ons werk met jare soos in die jaar 2000, dan is dit belangrik om te kyk, dan moet jy die dag en die maand ook insluit, nê. As die datum in 'n datum, as die jare in 'n datumformaat is, dan moet jy gaan kyk. Maar omdat hierdie net jare is, kan ek actually gaan sê, al wat ek intik is between 1494 and 1970. Dis al wat ek hoef in te tik. Of as jy wil, kan jy ook intik groter of gelyk aan 1494 and kleiner gelyk aan 1970. Dis die ander opsie. Okay. Goed. Die validation text, want hulle het gesê daar moet validation text by wees, moet verwys na die actual waardes. So nou moet jy sê, must be from 1494 to 1970. Iets soos dit. Even as jy in Afrikaans stik, moet van 1494 tot 1970 wees. As jy net sê, moet in die regte jare wees, of so iets, dan gaan jy nie op punte kry nie. Jy moet die actual nommers gee in die validation text, anders kry jy nie die punte nie. Okay. Vraag 5.1.3. Skep 'n toevoermasker op die ID-veld om seker te maak dat die gebruiker 'n skildery ID in die volgende formaat sal invoeg. Die letters I en P, okay, so kom ons begin met dit. Dis nou by die ID-veld, so by die input mask gaan ons letterlik begin met die letters I en P. Dan gevolg deur enige verpligte karakter of spasie. Okay, so kom ons maak dit gou die input mask character sheet oop. Jy kan dit voor jou oophou. Ek gaan dit gou myne oopmaak hier op die skerm ook.
enige verpligte letter of spasie. Karakter of spasie het hulle gesê, nee. Karakter of spasie wat verplig is. Karakter of spasie, inskrywing vereis beteken verpligtend, so dit is 'n and tekenkie, nee. Okay. And, jy sal sien hy het self die aanhalingstekens vir my ingesit. Volgende, gevolg deur 'n verpligte getal in die reeks 0 tot 9. Okay, so 0 tot 9 is alles net 1 digit, nee. So dan is dit 1, 0. Ons weet mos nou al 'n 0 is 'n verpligte nommer, nee. Okay, so dis 'n 0. Gevolg deur 2 opsionele getalle. Opsionele getalle, 0 is 'n verpligte getal, inskrywing vereis. 'n opsionele getal, 'n syfer of 'n spasie is 'n 9. Geen inskrywing vereis beteken opsioneel. So dan is dit 2 9's. So. Daar sy. Hoeveel sal julle gekry het? Okay, die eerste punt, laat ek gaan vir jou sê hoe die punte getel. Die eerste punt was vir IMP. Die tweede punt was vir die AND. Die derde punt was vir die 0. Die vierde punt was vir die 9. Okay, so hulle het gesê daar moet letterlik die letters IMP staan. So jy hoef nie vir dit LLL te sit nie, want daar's nie ander letters wat daar gaan staan nie. Dit gaan altyd letterlik IMP wees. Goed, vraag 5.1.4. Voeg 'n nuwe veld met die naam area as die laaste veld in en doen die volgende. Verander die datatipe van die area veld sodat dit die berekening van die area oppervlakte van die skildery sal stoor. Voeg die berekening vir die area veld in. Height maal width. Kyk, hierdie ding tel 4 punte. Julle almal skrik julle self totaal en al in 'n flat spin in, maar daar staan vir jou presies wat jy moet intik. En dit tel 3 van die 4 punte, jy het geweet. Kyk, so kom maar, nee, 2 van die 4 punte. Maar kom ek wys jou hoe maklik is dit. So, die nuwe veld se naam is area. Watter datatipe sal 'n berekening kan doen? Calculated. Nou tik ons in. Ek kan presies intik wat daar gestaan het in die vraestel. Height. Sien jy, daar is hy even autocomplete. Maal, width, autocomplete. Die autocomplete gebeur want hy tel op watter velde is beskikbaar in die tabel. Hierdie velde, hierso in die middel, hierso waar daar staan expression categories. Dit is alles velde wat in die tabel is. Ek kan enige van daai velde in 'n berekening gebruik hierbo. Net soos wat ek 'n berekening sal doen op enige ander plek. Dis so straightforward soos dit. Onthou wat het ek vir julle geleer? As hulle julle iets niets of iets weird vra in 'n vraestel, moet dit maklik genoeg wees vir jou om uit te figure. Moenie jou alie afskrik en dit nie probeer nie. Probeer dit asseblief. OK. Goed. Verander die table paintings tabel na datablad aansig, data sheet view. Nou as jy dit nie doen nie en jy kyk, maak seker die age veld wys. Dan sê soos, maar die age veld wys, hierso, ek sien dit dan. Maar hulle het gesê, jy moet dit eers verander na data sheet view. Jy kan nie 'n instruksie mis nie, of 'n instruksie skiep nie, nee? Goed, die data integrity rules het gechange, dis reg. OK. Goed, nou is die vraag, kom ons lees hom net mooi. Vraag 5.1.5. Maak seker dat die age veld in die data sheet view actually vertoon en wys. Nou as ons hierso kyk, wys age nie. Goed, so ek het geen idee om dit te doen nie, moenie skrik nie.
Dit is ook 'n veld, so al wat ek gaan doen is ek klik net op een van die ander velde, right klik. Wat sal kan maak dat 'n veld nie wys nie? Dis seker hidden. Kom ons kan iets unhide. Haha, there you go. Close. Sien, maklik genoeg om uit te figure. Moenie skrik nie. Goed, save en close die tabel. Vraag 5.2. Maak die vorm 5.2 vorm wat op die table artist tabel gebaseer is in design view oop. Okay, in design view. Got it? Voeg die 5 girl prent wat in jou eksamenlergids gevind word in die form header by. Maak seker dat die prent tot die grootte van die prent blokkie image box rek. Wie daai raak gelees? Julle het dit gesien, julle het almal net die prentjie bygesit, né? Kyk, kom ons kyk gou hoe doen 'n mens dit? So om 'n prentjie by te voeg, hierdie ene is nie veilig nie, want hierdie ene wys nie alle tipe image files nie. So die veiligste opsie is om daai blokkie te gebruik, image. So ek klik sommer net daar, ek gaan kies die file uit my eksamen data uit, 5 girl, en nou het hulle gesê hy moet strek na die image blokkie se size toe. So right klik, properties, en dan sal jy sien hier's 'n size mode. Size mode moet wees op stretch. Nou dit lyk nie anders nie as gevolg van die manier wat ek dit ingesit het. So kom ek sit dit gou weer in en dan wys ek jou hoe lyk dit as ek dit anders doen. So kom ons sê ek het dit so gemaak en ek sit girl in en ek sê size mode stretch. Sien jy dit lyk anders? Dit maak nie regtig saak hoe dit lyk nie. Al wat saak maak is hulle gaan kyk na hierdie setting, size mode stretch. Die een ding wat ek vir jou kan guarantee in 'n vorm, ek kan vir jou beloof in 'n vorm, gaan jy jou property sheet gebruik. Ek kan nie vir jou sê wat dit is wat hulle jou gaan vra nie, maar ek kan vir jou beloof, daar's een of ander bizar dingetjie wat hulle jou gaan vra wat jy hier in die property sheet moet gaan soek. Hulle love dit. In 'n vorm vra hulle elke keer iets nuuts, 'n weird dingetjie soos, daar's goeie soos dat daar nie scrollbars moet wees nie. Sien jy hierso? Kan ek stel dat daar nie scrollbars moet wees op my vorm nie? Of ek kan stel dat 'n vorm nie, kom ons kyk hierso, wat is daar nog? Dat daar nie navigation buttons moet wees nie. Ek kan stel dat daar nie 'n close button moet wees nie. Daar's sulke weird goeders wat 'n mens kan stel. Check hierso. Ek kan stel dat jy goed mag byvoeg by 'n vorm, maar dat jy nie ander records mag delete nie. Of dat jy nie ander records mag edit nie. Hier's baie weird goeders wat 'n mens kan stel in die property sheet en dis belangrik dat jy actually deur dit bietjie gaan soek. As jy tyd het, asseblief moenie gaan tyd mors met dit nie. Okay. Volgende stukkie. So moenie daai ekstra instruksie mis nie, né? Sien jy, dis 'n lang sinnetjie gewees. Voeg die prent in en maak seker dat die prent tot die grootte van daai blokkie rek. Dis hoekom dit belangrik is om met 'n highlighter of 'n pen te werk in jou eksamen, sodat jy daai ekstra instruksie vir jouself kan onderstreep. Natuurlik mag jy, dis net in jou leestyd wat jy nie mag onderstreep nie. Okay. Net in jou leestyd mag jy nie onderstreep of skryf in jou vraestel nie. Na dit kan jy daai ding so krap soos wat jy lekker kry. Okay. Goed, volgende, skakeer die agtergrond van die detail afdeling met 'n liggroen kleur. Dis belangrik dat jy weet hierdie is die detail afdeling, so jy kan net right klik en sê full color en dan enige liggroen kleur gebruik. Okay. Maar jy kan nie per ongeluk 'n verkeerde afdeling gebruik nie.
Daar is die detail afdeling, nee. Okay? Next, voeg die opsie poor by die lys van die items in die rating veld kombinasielys, combo box. Wie dit reg gekry? Sy, dit lyk goed. Kyk, kom ons kyk gou. Sjoe, hierso rating. Dis mos nou, ons het hom, die keer is dit nie nodig gewees om hom te change nie, hy was klaar 'n combo box. So as ons gaan na hom toe, dan kan ons hier by data gaan sien, dis die opsies wat daar klaar is. Hy's klaar 'n value list. Al wat ons moet doen is hierso met die dots kan ons poor gaan bysit. Sy. Okay. Onthou, hy kan of 'n value list wees, of hy kan gekoppel wees aan 'n tabel, nê? En as hy gekoppel is aan 'n tabel, dan kies jy by die row source aan watter tabel hy gekoppel is. Okay, dit is die vorm. Save, close. Goed, vraag 5.3. Maak die query 5.3 navraag in Design View oop. Verander die navraag om die totale getal skilderye te vertoon wat deur manlike kunstenaars per geboorteland geskep is, soos hieronder getoon. Nou die oomblik as jy 'n screenshot sien, dan weet ek onmiddellik dis 'n aggregate query, aggregaat query waarvoor ek die totals function moet aansit, nê? En die manier wat ek dit weet, is daar's een van die velde wat sê sum of average of count of max of last of. Een of ander funksie is gedoen op die veld. sien jy daar staan sum of. Dis hoe ek dit weet. Okay, kom ons gaan kyk. In die geval gaan ek hom net oopmaak dat jy net sien voor die tyd hoe lyk dit. sien jy birth country, al die lande wys 'n klomp kere. Ek wil hê die lande moet net een keer wys. So as ek 'n geval het waar lande net een keer wys, of een of ander inhoud van 'n rekord wys net een keer, dan moet ek dadelik weet dis 'n opsommende query, soos 'n aggregate query. Goed, so ek wil die totale getal skilderye, dis hoekom dit 'n sum of, maar ek kan dit sien hierso in die naam van die skilderye is per geboorteland deur die manlike kunstenaars wat geskep is, wil ek bepaal. So, ek gaan hiernatoe, al die regte velde is klaar vir my bygevoeg, birth country, gender en number of paintings. Al wat ek hoef te doen is ek sit totals aan, en ek kan sien in my vraestel, birth country is gegroep, want daar staan nie iets by die naam nie. Daar's die naam bly soos wat hy is. Gender is gegroep, want daar staan niks by die naam nie. Number of paintings is daar iets anders opgedoen. Wat is daar opgedoen? Daar's 'n sum opgedoen. So dan gaan ek daartoe en ek gaan verander hom na sum toe. Die ander twee bly groep. sien jy as ek nou gaan die kant toe, nou bly daar birth country, gender, maar hierso staan sum of number of paintings. En dan al wat ek moet doen is ek moet die gender verander dat dit net die males is, so dan tik ek hierso in by criteria male. And there you go. Okay. Save, close. Next. 5.4. Maak die query 5.4 navraag in ontwerp aansig Design View oop. Okay, hy is seker die moeilikste ene actually gewees. Ek gaan hom so oopmaak, hy het nie gewerk nie. Dis nou actually 'n geval wat Design View moet jy maar gaan kyk na. Okay, hier's iets ingetik, like met 'n hashtag. Verander die kriteria sodat die navraag die rekords vertoon waar die ID veld 6 of meer karakters lank is en die place veld geen data het nie. Julle het nie eers een dit raak gesien het. Julle het dit raak gesien? Ek het gesien julle het nie een dit ingetik nie. Die place veld moet geen data hê nie. Okay.
Julle moet hierdie goed onderstreep terwyl julle die vraestel deurgaan, mense. Dis hoekom dit so belangrik is. Goed, so 6 of meer karakters. Wat is die funksie in Excel waarmee mens die karakters tel? Wat mens tel, hoe lank is my naam in Excel? Wat is die funksie wat mens gebruik om te tel hoeveel karakters is jou naam lank? Sien jy? Len. Ja, L-E-N. OK. So, ek gaan jou wys, ek gaan net eers like uithaal. Kom ons doen net eers die place ding. OK. Hulle het gesê die place, sien jy hierso wys ID. So dit moet 6 of meer karakters lank wees. En place moet nie blank wees nie. So om dit nie blank te om almal te kry, kom ons kyk net weer die vraag lees. Die place veld moet geen data hê nie. So dit is almal wat blank is, nê? Nee. Die kriteria wat 'n mens insit vir iets wat blank moet wees is null. Onthou julle dit? Is null. Daar's al die blanks. OK? Hierdie goed moet jy leer, mense. Dis nie onthouwerk nie, dis leerwerk. OK, dis nie verstaan nie, dis onthou. OK, is null gee vir my die blanks. So daar het ek dit gedoen gekry. Nou moet ek almal kry wat 6 karakters of langer is. So, net gou 'n recap. 'n sterretjie gee ons vir my is 'n wildcard vir enige hoeveelheid karakters. 'n vraagteken is per letter. Nee. So, as hulle gesê het, hulle soek presies 6 karakters, kon jy actually gesê het 1, 2, 3, 4, 5, 6. As hulle dit gesê het, ek moes gesê het like, dan is dit wat jy sou geskryf het. As hulle gesê het presies 6 karakters, dan sou jy dit gesê het. Maar, as jy langer as 6 soek, is daar 2 maniere. Jy kan of sê, daai 6 met 'n sterretjie na dit, sodat daar dat daar met ten minste 6 is, en na dit dan enige iets. Dis die een manier om dit te doen. Die ander manier, wat vir my persoonlik makliker is om te sê, die lengte van die ID veld, kom ons skryf dit so, lengte van ID, want hierdie is mos nou ID, nee, moet groter wees of gelyk aan 6. Hoekom maak ek nou so? Wag, kom ons maak dit ID in blokhakkies. Save. As ek dit nou save, ek wil net gou vir jou wys wat gebeur as ek dit save en toemaak, as ek weer ingaan, is hy actually vir my len ID as 'n nuwe berekende veld ingesit. Dit gebeur outomaties. As 'n mens 'n berekening in 'n kriteria insit, skuif hy hom outomaties nadat jy dit gesave het, skuif hy dit vir jou na 'n nuwe veld toe. So wat jy gedoen het hierso is ons het die lengte van die ID veld uitgewerk. En as kom ek wys jou gou as ek daai show. Kom ek wys jou wat gebeur. Hy sê vir my hoe lank is dit. Sien jy? Hy tel vir my hoe lank is die ID veld. Toe net sien jy. OK. So al wat ons nou sê is dit moet groter of gelyk aan 6 wees. En hy hoef nie te wys nie, maar mens skryf dit nie so nie, jy kan dit one shot hierso in ID skryf. Goed, so dit is hoe mens daai ene gedoen het, hy was seker die heel moeilikste gewees. 5.5 Maak die query 5.5 navraag in Design View oop, voeg 'n berekende veld met die naam diff by, om die verskil tussen die for veld en die against veld te bepaal. OK, en moenie hierdie laaste bullet vergeet nie, ons moet terugkom en hom doen. Baie van julle het aangegaan met die volgende ene en vergeet van die ene.
So ons gaan terugkom na hom toe. Kom ons doen net eers hierdie ene. Voeg die berekende veld by, diff, om die verskil tussen for en against te bepaal. Kom ons gaan kyk gou. So for en against. Hoe gaan ek die verskil tussen hierdie twee bepaal? Die verskil tussen daai twee lyk soos omtrent so 10.000 en something, nee. Hoe weet ek dit? Want ek het die twee van mekaar afgeminus. Kyk net eers met jou eie oë en werk net eers vir jouself uit, hoe sou ek dit doen in die regte lewe? Hoe sou ek self uitwerk, wat is die verskil? Wat bedoel hulle met verskil? Plus ek, minus ek, maal ek, deel ek. OK, ek minus. So, dan gaan skryf ek hierso. Die maklikste vir my is om te right-klik en te sê zoom, dan kan ek sien wat ek doen, en dan maak ek die font sommer groter, maar dis nie noodsaaklik nie. Dis net dat ek kan sien wat ek skryf. Dan sê ek diff, dubbelpunt, spasie. Spasie is nie noodsaaklik nie, is net vir makliker skryf. En dan sit ek net die twee velde wat ek van mekaar af gaan aftrek. For, minus, against. Jy sal sien, die oomblik as ek sê, OK, dan sit hy self blokhakkies om die veldname. Onthou asseblief wat ek vir jou gesê het, as die veldname 'n spasie in het. Daar was for some reason dalk 'n spasie, dis twee woorde gewees. Dan kan ek nie dit los nie. Dan moet ek self die blokhakkies om elke veld se naam sit. OK, dan moet ek self blokhakkies om for sit en ek moes self die blokhakkies om against sit. Hierdie is net vir as die veld klaar net 'n enkel woord is. Maar gelukkig in matriek eindeksamens weet hulle dit is die maklikste manier, so gewoonlik gee hulle die data vir jou so. Ek's net bang 1 jaar doen hulle nie. OK, difference for minus against. Daar het ons die verskil tussen die twee uitgewerk. Nou, die ander deel van die berekening wat ons moet doen, is vertoon slegs kunstenaars wie se nasionaliteit nie French of American is nie. OK. Nou hierso het ek nie een van julle gesien wat dit heeltemal reg gekry het nie, en ek gaan julle nou wys hoekom nie. Julle sou meeste van julle punte gekry het, daar's net een punt wat julle nie sou gekry het nie. Ek gaan jou nou wys hoekom. So ons soek nie French nie, en hulle moet ook nie American wees nie, nee. So meeste van julle het geskryf not American or French. Nee. OK, so daar's not American is uitgehaal, maar hy wys vir my al die French, obviously. OK. French is nog daar. As ek sê or not French, daar's French nog steeds. Dit het ook nie gewerk nie. Even as jy dit in twee lyntjies sit, werk dit nog steeds nie, en ek gaan nou vir jou verduidelik hoekom nie. En nou wys hy French en American. OK, hier is die logika agter dit. Kom ek verduidelik gou vir jou hoekom dit so werk. Onthou wat sê ons wanneer ons werk met teksvelde? Ons sê met teks. As ons mense wil uittrek, kom ons sê in hoërskool Randburg en in hoërskool Linden, dan sê ons jy kan nie in al twee skole gelyk wees nie, so jy moet sê or, jy kan nie sê and nie, nee. Dis wat ons sê. Maar nou wat ons sê is jy mag nie French wees nie. So kom almal, ons sê kom almal wat nie French is nie. Nou staan almal vorentoe wat nie French is nie. En dan sê ons, OK, maar jy hoef ook, of jy hoef nie American te wees nie. Maar dan staan ons nou mense wat French is, maar nie American nie. So dit moet wees and, dit moet nie wees or nie. Want in die geval, as jy sê or, die persoon wat French is mos nie American nie by default. Iemand wat French is nie American nie. Die geval kan nie or wees nie, die geval moet and wees. So jy moet sê not French and not American. Gaan toets net en gaan kyk self, hoe draai dit uit, en dan sien jy, aha, daar het hy gewerk. Dit gaan oor die logika daarvan, is ek wil nie die Franse mense hê nie,
en ek wil nie die Amerikaners hê nie. As ek 'n or insit, dan kan die rekords wat wys, hoor net gou die logika, as ek 'n or insit, kan die rekords wat wys aan enige een van die reëls voldoen. Kom ons gaan aan. Save, close. Okay, laaste enetjie die report. Wie die report reg gekry? Okay, maar kon julle dit geskep het? Want hy's interessant, hy's bietjie anders om te skep. O nee, hy's nie so anders om te skep nie, is net jare, is nie datums nie. Okay. Goed. 5.6. Skep 'n verslag met die naam Report 56 wat op die Table Artist tabel gebaseer is om soos in die uittreksel van die verslag hieronder te vertoon, so dit moet so lyk. Groepeer die verslag volgens die jaar waarin die kunstenaar gebore is, born by year, en die geboorteland, sien jy birth country. Nou, kan julle, ek wil net gou vir jou wys, as hulle nie vir jou gesê het waar volgens om dit te groepeer nie, is daar 'n manier wat jy dit kon sien. Alles wat nie herhaal per ry nie, sien jy daai goeders herhaal? Daai twee het 'n waarde in elke ry. Alles wat nie herhaal per ry nie, is gegroepeer. Dis hoe ek kon weet, as hulle dit nie vir my gesê het nie, just by the way. Okay, maak seker die bon per veld per jaar gegroepeer is, en dan voeg 'n funksie in om die totale getal kunstenaar per land per jaar te bereken. Okay, kom ons doen net een ding op 'n slag. Goed, so ons moet dit baseer op die artist tabel, create 'n report. Die velde wat ons moet gebruik is born, birth country, artist name en artist surname. As ons kyk na daai screenshot wat ons gegee is, nê? Goed, nou hulle het gesê die velde wat ons moet insit vir groepering is born en birth country, nê? Sien jy wat het gebeur met born? Hy het gesin born by month, want as ons table artist sou oopmaak, sou jy gesien het dat born actually 'n datum is. Dit het 'n dag, 'n maand en 'n jaar in. So dit is actually die moeiliker version waaraan ek gedink het. Okay, so born by month moet ons dan verander dat dit by year is. So hierso by grouping options kan ons dit verander dat die intervalle per jaar is. Born by year, birth country, next. Hulle het nie gespecify dat dit gesort is nie, next. En die naam wat hulle gesê het ons moet gee is RTT 56. Finish. Okay, so wat ek gaan doen eerstens net, is ek gaan hierdie extra ene, as ons net gou hierso kyk, die voorbeeld wys net born by year, birth country, artist name en artist surname. So ek gaan actually hierdie extra ene uithaal. Sien jy hierdie kolommetjie born? Ek gaan hom uithaal. Ek dink nie hy het 'n punt, nee, dit het nie 'n punt getal of hy hom ingelos het of nie, maar ek gaan hom uithaal want hy hoef nie daar te wees nie. So haal hom maar uit vir veiligheid, daar, delete, hy hoef nie daar te wees nie. Daar lyk hy nou al naby aan soos wat hy moet lyk, as jy kyk na die screenshot. Volgende wat hulle sê is, voeg 'n funksie in om die totale getal kunstenaars per land per jaar te bepaal. Okay, so, ek moet nou kyk in watter groep ek die berekening insit. Kan julle gou vir my sê watter tipe berekening gaan ek insit? Gaan ek 'n sum insit? Gaan ek 'n max insit? 'n average? 'n wat? Hoe gaan ek tel hoeveel kunstenaars is daar per land? Hoe tel mens mense? Hoeveel is ons in die klas? Dis 'n count, ja. Okay, mens kan nie mense sum nie, nee, mens kan mense count. Okay, so, ons gaan 'n count moet gebruik, ons gaan net uitfigure waar dit is, wat ons moet insit. Okay, so dis per land, per jaar. So,
As ons kyk na die screenshot, is dit hier aan die onderkant. Sien jy hier onder artist name en hier onder daai ene. So dit is hierso, ek dink is in die birth country se footer. As ek dit so kyk, sien jy? As ek dit moet uitfigure, want is Frans het 2, Italy het 1. So, kom ons gaan sit gou birth country se footer by. Ek gaan group and sort aanskakel. Ek sit group on birth country, more, with a footer section. En dan tik ek 'n count by. Is gelyk aan count, en hoe tel 'n mens al die records nou weer? Jy sê net sterretjie, nê? OK, en hulle het nie 'n berekening daarby of 'n beskrywing daarby nie, so ek delete die textbox en dan sit ek dit net daar onder artist name. Kom ons kyk of dit dieselfde uitdraai. Sy 1, 2. There you go. Hy het dieselfde uitgedraai as die voorbeeld. Hy het net nie jy kan maar die blokkie uithaal as die blokkie jou pla, maar dit gaan nie vir jou 'n punt tel nie. OK. Ek wil nou net vir jou 'n laaste ding wys. As jy nie seker is waarom dit te sit nie. Ek gaan daai rampie wegvat. Shape outline transparent. OK, dit het nie 'n punt getel nie, maar vir veiligheid haal ek dit maar af. OK, as jy nie weet waarom die berekening te sit nie, is daar 'n long shot wat jy kan try, maar jy weet met ander woorde wat se berekening om te doen. Jy weet dit nie waarom om te sit nie. Op die oomblik merk hulle nie so streng nie, en hulle, net solank dit op die regte plek is, gee hulle vir jou die punt. So as jy ook 'n berekening op die reportvoeter gesit het, op die oomblik penaliseer hulle jou nie. Ek kan nie beloof wanneer daai reël verander nie, so die manier wat ek jou nou gaan wys, is 'n kans wat jy vat. Die manier wat ek nou eers vir jou gewys het, is die regte manier. Die tweede manier wat ek jou nou wys, is 'n backup vir as jy nie 'n idee het nie, jy kan nie onthou nie. Goed, so kom ons sê, jy kan nie onthou wat om te doen nie, en jy weet net, jy moet die mense tel. Al wat jy weet is, jy moet die mense tel. Wat jy dan doen is, jy sê, dis die mense wat ek moet tel, so ek gaan klik op die naam, en dan kan ek hier klik op totals, en dan kan ek sê count records. Wat dan gebeur is, hy gaan sit dan 'n count oral oor. Hy gaan sit 'n count in al die groepe en in die reportvoeter. Op die oomblik word jy nie gepenaliseer daarvoor nie. Ek kan nie beloof in die eindeksamen dat dit nog so gaan wees nie, maar for the moment is die reël dat jy nie gepenaliseer word nie. So as jy regtig nie 'n idee het nie, dan kan jy dit waag. OK. Die ander ding wat actually nogal nice is daarvan, is as jy nie onthou hoe om 'n funksie te skryf nie, kom ons sê jy weet dalk nie hoe om 'n sum of vir iets te skryf nie, as jy op die regte veld klik, hier's nou nie ene wat 'n nommer het wat ek kan gebruik nie, maar hierso kan jy ook sum, average of wat ook al dan skryf uit dit vir op die regte manier, dan kan jy sien hoe om dit te skryf. Goed, dis dit.